Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om met julle 'n woord te kan deel vandag. Nou as ons lees in Matteus 28 vers 20, sê Jesus dat ek sal met julle wees tot aan die volëinde van die wêreld. Nou kind van God, laasweek het ek bedien oor Jeremia 29 vers 11 wat gelees het dat God het vir ons almal voorspoed. En in daai vers staan daar vir almal, nie net vir sekeres nie, vir almal. Almal van julle, my planne vir julle is voorspoed vir julle, nie net vir een nie. En dis presies waaroor ek nou vandag wil praat in Matteus 28 vers 20 waar Jesus gesê het ek sal met julle almal wees, met julle wees. Hy het nie gesê net met een of net met twee nie. Hy het nie gesê net wanneer dit goed gaan of net wanneer dit sleg gaan of net soos dit hom pas nie. Nee, dis nie wat God vir ons sê nie, my boetie en sissa. Hy sê hierso dat ek sal met julle elke een wees tot aan die volëinde van die wêreld. So jy wat hier 'n moeilike tyd gaan op die oomblik, jy wat deur 'n situasie gaan met finansies, met gesondheid, met 'n verhouding of wat dit ook al mag wees, God is met jou. Hy het jou nie gelos nie en hy gaan jou ook nie verlaat nie. God is nie 'n God wat vandag sê ek is met jou en môre sê hy nee, ek is nie nou lus om met jou te wees nie. Nee, dis nie die God wat ons dien nie, my boetie en sissa. Die God wat ons dien hou by sy beloftes. Die God wat ons dien, as hy gesê het, so gaan dit wees, is dit hoe dit gaan wees. So ek wil hê jy moet vandag en hierdie naweek wat voorlê, weet dat God is met jou, wat ook al in jou lewe gebeur, wat ook al aangaan in jou lewe, God is met jou. Hy gaan elke oomblik saam met jou wees. Hy gaan elke tree saam met jou stap. So jy het nie nodig om te twyfel dat God nie met jou is nie, want God is met jou. Hy kies nie wanneer hy met jou wil wees nie. Hy verkies om altyd met jou te wees, as ek dit so kan stel. Ons moet net begin om ons mindsets reg te kry, om op te hou hierdie leuns glo van die vyand wat sê, ja, omdat jy nou dit gedoen het, nou is God nie meer met jou nie, of as jy dit doen, is God nie meer met jou nie, of wat ook al. Dis 'n leuen uit die put van hel, my boetie en sissa, en ons moet begin staan teen dit, ons moet begin waak daarteen, ons moet begin dit weerstaan. So ek spreek oor jou naweek, hierdie naweek, dat jy het nie nodig om alleen te voel of te voel jy is verwerp of eenkant nie, want God is met jou tot aan die einde van die wêreld. Kom ek bid vir ons. Here, in Jesus naam bid ek en ek sê vir u baie dankie vir sulke wonderlike beloftes in u woord waar u vir ons sê, u sal met ons elke een wees tot aan die einde. Liewe Here, ek bid dat ons dit sal neem en ons eie maak, dat ons weet u is altyd met ons en u sal ons nie verlaat nie, u sal ons nie los nie. Here, ek bid dat hierdie leuns van die vyand sal verwyder word in Jesus naam, sal verdwyn in Jesus Christus naam, want liewe Here, hier sê u vir ons in u woord, u is met ons, en daarvoor sê ek vir u so dankie in Jesus Christus naam. Amen en amen.